Openbaring 10 verse 1 tot 11. Hier vertel Johannes van wat hy sien, 'n groot engel wat staan met 'n boekie in sy hand. En dan sê die engel vir hom: "Eet die boek." Johannes eet die boek. Wonder of ons ook die boek eet. Want Johannes kry 'n opdrag, hy moet die boek eet sodat hy, in vers 11, toe hulle vir my gesê, jy moet weer God se boodskap aangaande baie volke, nasies, tale en konings verkondig. Jy moet God se boodskap verkondig. As jy nie die woord van God eet nie, as dit nie deel word van jou lewe nie, hoe deel jy dit? Dit moet deel word van jou denke. Dit moet deel word van jou praat elke dag. Dit moet deel word van jou lewe, sodat ons die boodskap kan bekend maak aan elke volk, elke nasie, elke land, elke taal, elke maghebber, koning, leier, heerser, moet hoor dat daar's net een God.